VKB is baie trots om deel van Vrede se Rugbyweek te wees. VKB hou daarvan om in die toekoms te belê. Ons jeug is die hartklop van ons platteland. Sonder hierdie tipe geleenthede gaan dit vir ons jeug moeilik wees om ook hulle toekomsdrome te bereik. Ons het by soveel plekke gesien, as skole nie so goed gaan nie, dan sukkel die gemeenskap en ook dan die landbougedeelte ook. So dis vir ons baie belangrik. Ons skole moet volhoubaar wees en dat dit goed gaan met hulle ook. Wat vir die produsent en vir die gemeenskap belangrik is om te sien dat VKB omgee. Omgee vir sy mense, omgee vir die skool. Dit is 'n manier ook om dankie te sê vir hulle loyaliteit teenoor VKB. En ja, mense heg baie waarde daaraan. Mense het baie keer 'n wanindruk van kleiner skole en van skole in die platteland. En op hierdie manier kan ons bietjie wys wat ons kan doen en hoe dit by ons lyk en wat by ons kan gebeur. So dis nie net vir ons 'n finansiële inspuiting nie, maar ek dink die blootstelling is eintlik vir ons 'n groter ding. En dis vir ons 'n trots, dis vir ons 'n trots om ons skool met ander mense te kan deel en te kan wys hoe dit hier lyk en hoe dit hier gaan. Dit is vir hierdie VKB, vir hierdie groot maatskappy net so belangrik. Hulle wil hulle deel doen. Hulle raak betrokke, hulle gee, hulle help, hulle is trots op die platteland. Want anders veg ons 'n verlore stryd as ons nie almal ingeklim het en saam gehelp het nie. Hulle wil altyd na groter skole toe gaan om geleenthede te kry. VKB wys vir hulle ons kry presies dieselfde geleenthede hier in Vrede ook, hier op die platteland. Dit is so ontsettend 'n mooi omgewing hierdie. Ek was nog nooit in Vrede nie. Dis die eerste keer wat ek hier is en toe ons nou hiernatoe ry en dan kyk ek na hierdie vlaktes en hierdie berge en dan dink ek, "Joh, hoe wonderlik is dit om hier te wees." So ek dink dis 'n voorreg vir die seuns om hier te wees. Ek dink ons het die voorreg op 'n platteland om kinders op te tel. Rugby is 'n game van die lewe. Rugby is rugby, maar jy leer baie meer oor die lewe in rugby as wat jy ooit op 'n veld met 'n bal sal leer. So jy leer om te volhard, jy leer om vas te byt. Jy leer om jou karakter te bou. So dit is vir ons op die platteland is dit vir ons regtig, ek dink 'n voorreg om dit te doen. And they get really excited when they know that they are playing for something greater, a chance to go to New Zealand, a chance to go to France. It really gives rugby a meaning for them. Ek het vir my kinders ook gesê as jy goed genoeg is, sal jy raak gesien word en jy sal vorentoe in ander groter spanne gekies word. Maar hier is 'n platform. Baie ander kinders het nie daai geleentheid in 'n groot skool nie. Ja, so ek dink dit is 'n baie groot voordeel en ons het mense soos VKB nodig om die platteland aan die lewe te hou.